Goeiemôre weer eens hier uit die kantoor uit. Ja, eerstens wil ons vir juffrou Lenay en oom Ernst baie geluk sê met die geboorte van Milan. Sterkte en geseendheid. Dan, dames en here, parkering om die skool. Ons skool sportaktiwiteite, kultuuraktiwiteite is nou vol stoom. Ek wil graag vra dat ons die residensiële huise om ons skool se opritte, kom ons respekteer dit. Asseblief, kom ons kyk dat ons nie daar voor dit in parkeer nie of boop nie. Kom ons parkeer in die straat waar ons kan. Ek vra asseblief u samewerking met dit. En dan sommer saam met dit wil ek vir u dankie sê vir die ondersteuning op kultuur, by die koor verlede Saterdag, kollig en al die sportaktiwiteite. Baie dankie vir u positiewe ondersteuning. Die kinders waardeer dit opreg. Ek wil vir u dankie sê en sterkte vir die naweek.